Goeiedag KWW, bly om weer met julle te kan gesels. Ek dink in hierdie stadium is baie van ons so 'n bietjie negatief oor die president se toespraak, dat ons nog moet wag tot die einde van die maand vir vlak 3 en daarna eers kan kyk, maar hou goeie moed. Jesus het die wêreld oorwin. Hou goeie moed. Die Here is in staat om ons te help, dat ons dingetjies kan bereik wat andersins onmoontlik was. Weet jy, kom net in die rustigheid en weet dat maak nie saak wat gebeur nie. Die Here slaan reguit hou met 'n kromstok. Amen. Hy is totaal en al in beheer van alles. En na hierdie week het daar baie dinge gebeur. En alhoewel dit nou ingegrendel is, ons is grendeltyd en ons is ingegrendel, moes ek optree in verskeie plekke en was ons besig om redelik hard te werk vir die naam en die sak van die Here. Ons ingryp, vyand het probeer om hou te slaan, maar God het ons gehelp en ons het oorwin. En toe dink ek aan iets hier in my binneste wat die Here my wakker maak, en hy praat met my oor versoeking en die 3 maniere van versoeking. Nou vandag wil ek met julle praat oor versoeking. Ek weet nie hoe ver ek gaan kom daaroor nie, maar ek wil ook die 3 hoofsaak, die hoofmaniere en die metodes van die vyand wat versoeking betref, wil ek ook met u behandel, sodat jy wakker kan wees, sodat jy kan stop en sodat jy kan staan en kyk en sê, Here, ek is bedag daarop wat gaan gebeur. Ek lees vir julle voor uit Matteus 4 vers 1 en 2, baie bekende gedeelte, en daarna nog 'n paar verse. Hy sê, toe is Jesus deur die Gees weggelei die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. En nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het hy naderhand honger geword. Kom ons bid net eers. Here, dankie vir die woord. Seën die woord in ons midde, in Jesus naam. Amen. Mag die Here sy woord self praat. Wanneer ons begin met hierdie uitsendings, so 'n paar weke gelede, was die atmosfeer anders gewees en jy wil alles reg hê, jy wil hê dat alles reg moet verloop, maar teen hierdie tyd het dit al met my so gebeur dat ek nie regtig omgee of alles reg en nie reg is nie. Ek is nou besig met jou siel, ek is besig met jou toekoms, ek is besig met jou tyd
op aarde, en dit wat jy vir die Here sal beteken eendag in die hemel, as jy daar kan uitkom. Ons sit in 'n geweldige geveg, en ons moet aan die ander kant uitkom, en Jesus het vir my en jou die pad geloop, sodat ek en jy kan besef en verstaan, prys sy wonderlike naam, wat dit is wat ons moet doen en nie moet doen nie. Nou, Matteus 4:1 lees ek weer, toe is Jesus deur die Gees weggelei, die woestyn in om versoek te word deur die duiwel. Nadat hy 40 dae en 40 nagte gevas het, het hy naderhand honger geword. En hier's 'n paar gedeeltes waarna ek kom vir jou gaan opdeel. En die eerste plek is, wat ons gesien het hier, dat eerstens het die Gees vir Jesus weggelei, sodat Satan hom kon versoek. Versoeking in my en jou lewe is ontsettend belangrik. Moenie dink dat die Here sy hand oor jou moet hou, dat jy nie versoek moet word nie. Dierbare kind van die Here, dis belangrik. As jy nie versoek word, gaan jy nie weet waar staan jy in die Here nie. Jy gaan nie weet of jy kan bly staan, wanneer daar moeilike dinge jou pad langs kom nie. Versoeking moes Jesus se pad langs kom, want hy moes oorwin, en ek en jy moet ook oorwin. Deur die bloed van die lam natuurlik, en deur die woord van ons getuienis in die Bybel, gaan ek en jy oorwin. Aan die bloed van die lam kan ons niks doen nie. Jesus het klaar die prys betaal. Maar die woord van ons getuienis is my en jou werk. Dis ons saak om daar te kan oorwin. Kom ons kyk so 'n bietjie na hierdie gedeelte. In die eerste plek, God self versoek niemand nie. Ek wil hê dit moet vir jou duidelik wees. Baie mense dink dat die Here hulle versoek het, maar God versoek niemand nie. Die Bybel sê vir ons dat die duiwel is die versoeker, nie God nie. Woord sê in Jakobus 1 vers 12 tot 15, salig is die man wat versoeking verdra. Jy moet dit kry, jy moet dit verdra. Want, en hier kom die wonderlike belofte, as hy die toets deurstaan het, dan sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Luister, versoeking is ontsettend belangrik. Jy moet hom kry, jy moet die toets deurstaan. Met ander woorde, jy mag nie druip nie, jy moet slag. En as jy dit gedoen het, dan kry jy die kroon van die ewige lewe wat die Here Jesus beloof het aan almal wat hom lief het. 13de vers, laat niemand, en niemand is ek en jy ook ingesluit, as hy in versoeking kom, sê, ek word deur God versoek nie. Want God kan deur die kwaad nie versoek word nie, en self versoek hy niemand nie. Weet jy, ek hoor baie keer dat die Here om versoek deur hierdie dinge en daardie ding. Moenie so praat nie. Dis nie die waarheid nie. God is bo versoeking. Hy's bo die duiwel, hy's bo alles. Hy kan jou nie versoek nie. Hy sê in die 14de vers, maar elkeen word versoek as hy deur sy eie begeerlikhede weggesleep en verlok word. Ek wil met jou praat oor jou eie begeerlikhede. As jou eie begeerlikhede, wat begeer jy vandag? Wat is daar in die diepte van my en jou hart, wat ons begeer, wat ons wegsleep en verlok natuurlik, sleep die duiwel ons weg, maar ons eie begeerlikhede. Hy sê daarna, in die 15de vers, as die begeerlikheid ontvang het, dan baar dit sonde. En as die sonde tot volle ontwikkeling gekom het, bring dit die dood voort. Kyk, versoeking is belangrik. Dit bring jou eie keuses na vore. Dit wys wat regtig in jou binneste aangaan. Dit wys wie jy kies. Kies jy die duiwel? Kies jy Jesus se pad? Versoeking is daar vir my en jou gestel om 'n besluit te kan maak. Versoeking se toets in jou lewe word gedruip deur jou eie begeertes. Wanneer jy toegee aan jou eie begeertes, wanneer jy weggesleep word deur jou eie begeertes, druip jy die versoeking toets in jou lewe. En God wil nie hê ons moet dit druip nie, want ons gaan nie die ewige lewe op daai manier kry nie. En die duiwel is redelik besig in hierdie stadium om mense te probeer versoek. Hulle eie begeerlikhede versoek hulle. Ons word moedeloos gemaak deur die wêreld, deur die afkondigings. Maar weet jy, op die einde van die dag is daar besluite wat geneem word die hele wêreld heen. En ons is nie uitgesluit nie, maar ek wil vandag wel vir jou vertel dat God hierdie tyd gaan gebruik om mense nader aan mekaar te kry, dat God hierdie tyd gaan gebruik om mense te omskep, om mense te verander. Huisgesinne kom nader, hulle bid saam, mense praat met mekaar weer, daar word in die binnenkamers geroep na die Here toe, vir genade en vir hulp. Versoeking is baie belangrik. Kyk nou mooi, as jy ingee vir die versoeking, sê die Bybel, dan baart dit uiteindelik sonde. Sonde gaan die sonde word as jy nie ingee nie. Jy kan nie 'n voeltjie keer om oor jou kop te vlieg nie, maar jy kan hom keer om in jou kop nes te maak, jy op jou hare nes te maak. Jy kan nie die versoeking, die begeerte, die wil wat oral uitgeskiet word oor die kinders van die Here keer, die gedagtes
wat partykeer uitgaan, jy kan dit nie keer as hulle kom nie, maar wanneer hy nes maak, dan is dit jou probleem, dan is dit my probleem. En ek en jy mag nie daar stop nie. Ons kyk na die volgende gedeelte wat ons kan uithaal uit hierdie stukkie uit, dat die Here 'n bietjie met jou wil spog. Ek dink aan Job. Toe Job vroeg en opreg gelewe het en alles vir hom goed gewerk het, het die vyand hom voor God kom stel en God vra vir Satan die vraag, het jy ag gegee op my knegt Job? God het eers die vraag gevra. Duiwel het nie gekom om aan te val nie. God het vir hom gevra, sien jy hom? Weet jy, nou kom agter dat die Here so 'n bietjie met my en jou wil spog. Is jy bewus daarvan, daar's 'n geveg in die gang in die hemel, in die geestesrealm, van my en jou siele, vir ons behoud. Weet jy, jy gaan vir ewig lewe, of jy wil of nie. Jy's 'n siel. Jy gaan vir ewig lewe by Jesus, weg van die Satan en sy demone af, weg van die hel af, of jy gaan vir ewig lewe, weg van Christus sy lig af, saam met die vyand. Dit is my en jou keuse. Daar's niks wat jy daaromtrent kan doen nie. Soos Job wou God ook wys dat Jesus vroom en opreg was. Soos Job het God so 'n bietjie met Jesus, sy seun, gespog. Die Heilige Gees het hom uitgelei in die woestyn in om versoek te word deur die duiwel, maar dit het gebeur na sy vasting. As jy 'n vasting gee jou krag, vasting lig jou op, vasting help jou om te besef wie jy is in die Here, en dit gee vir jou weer krag dat jy weer stil staan en dat jy weer boeke neem in jou eie lewe en dat jy sê, Here, iewers gaan ek moet verander. Ek moet gediens word. Ek wil so 'n bietjie stop en ek wil so 'n bietjie kyk na die toestand in my lewe. Waar staan ek saam met U? As jy nie werkliks opkyk na die Here toe en sê, o Here, as ek nog op die regte pad nie? Here, hoe is my verhouding met U? Dan is jy dalk in groot moeilikheid alreeds. Die derde gedeelte wat ek hier uithaal, deze 2 versies, is dat die versoeking het gebeur toe die Here geestelik sterk was na sy vasting en liggaamlik swak. Weereens is dit die gees en die vlees wat teen mekaar beklei. Weereens is dat hierdie ou liggaam, hierdie wat sonde wil doen, hierdie gedeelte boontoe, my kop, my ore wat verkeerde goed wil hoor, my oë wat verkeerde goed wil sien en begeer, my lippe wat verkeerde dinge wil praat en wil sê. Het lyk my dit begin hierso. En na die vasting is Jesus afgebreek en hy's geestelik sterk, maar liggaamlik afgebreek, hy's swak. En die duiwel kom om vir hom te versoek. Kyk wat sê 1 Korintiërs 10 vers 13 en 14. Hy sê, geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, luister, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee, sodat julle dit sal kan verdra. Daarom, my geliefdes, vlug vir die afgodediens. Afgodediens is alles wat nie eintlik God behaag nie, nee. Enige ding waarin jy diens lewer wat God nie behaag nie, is afgodediens. Die Bybel sê, vlug daarvoor, my geliefdes. Prys sy naam. Geen versoeking het julle aangegryp nie, en ek staan 'n bietjie by dit stil, behalwe 'n menslike versoeking. Nou, wat is menslike versoeking? Die Amplified, die King James sê, it's common to man. Common to man. Met ander woorde, dis 'n gemeenskaplike faktor by alle mense, hierdie menslike versoeking. En wat kan dit wees, wanneer 'n mens saam met iemand bid, en hy sy hart skoon maak die eerste keer, nadat Jesus hom gered het? Dit is so jammer dat Christene daarby stop en daarby glad nie weer aangaan. Hy kom en hy bid 1 keer saam, dan dink hy dis nou heeltemal verby en is genoeg en klaar. Maar wanneer so 'n mens by die Here uitkom, is hy nie skaam nie. Hy gaan op sy knie, hy is gevul met die Heilige Gees oortuiging. Die salwing van God is op hom. En hy roep sy sonde uit. En as jy vir baie lank al saam met mense bid, en mense saam met hulle pad stap, dan kom jy agter dat sonde, sin is common to man. Sonde is 'n sonde wat 'n menslike saak is. Weet jy, hierdie ou kom, dan dink hy, sy saak is groter as die ander. Hy het erger gedoen as die ander, en ek wil jou vandag bemoedig. 95% van alle mense wat saam met my bid, het dieselfde sondes. Dieselfde, it's common to man. Jy sien, geen versoekinge. 'n Mens kan nou opspring en sê, Here, help my, die versoeking raak te kwaai. Luister vir my. It's common to man. As een persoon 'n versoeking kan oorwin, dan kan die volgende een dit ook doen. En ek weet Jesus sien dit ook so.
omdat ek en jy eendag voor hom gaan staan sonder enige verskonings. Ons sal nie kan sê, Here, ek kon nie. Jy gaan vir jou sê, jy wou nie. Luister, 4de deel uit hierdie stukkie uit. Wil ek vir die sê dat Genesis 4:7 sê, is daar nie verheffing as jy goed doen nie. En as jy nie goed doen nie, die sonde lê en loer voor die deur, sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Prys sy naam. Jy is die koning van die versoeking deur Jesus se krag. Jy is die koning van die versoeking. Jy staan bo dit uit deur die krag van die Here, van die leerskare. Versoeking gaan jou pad langs kom. Die Bybel sê, sommer hier in die begin, Genesis 4:7, sommer in die begin, praat hy, en hy praat met Kain. God sê vir Kain, luister Kain, die sonde lê en loer voor jou deur, maar jy moet daaroor heers. Hy waarsku hom, voordat hy moord pleeg, voordat hy sy broer doodmaak, waarsku God hom. En hy sê, die sonde lê en loer voor jou deur. Ek kan vandag vir my en jou sê, sonde lê en loer voor my en jou deur. Elke dag as jy opstaan, elke dag as jy beweeg, daar's soveel geleenthede om te sondig. Maar ek wil jou ook dan so 'n bietjie uitkoms gee. As jy nie versoeking wil hê nie, of jy so min as moontlik wil hê, kom ons stel dit so, jy sal hom kry. Hou jouself besig met die regte dinge. Hou jouself besig met Jesus Christus. Hou jouself besig met die kerk se werk. Baie mense sê, nee, die kerk is nie, jy is besig met die kerk, nie met die Here nie. Kom laat ek vir jou sê, jy kan God en sy kerk nooit skei nie. Die twee is aan mekaar geweef. God het sy kerk gebou op aarde, deur my en jou, en ons moet aangaan daarmee. Hou jouself daarmee besig. As jy pligte het in jou lewe om te doen, en jy is nog besig met jou stokkies, jou 2 stokkies per dag, ek hoop jy doen dit, en jy in die môre is jy besig met jou stokkie, en jy sit hom daar, jou vuurtjie in die brand, en in die aand is jy weer besig, en jy sit jou stokkie op. Prys sy naam. Deur die middag is jy miskien bietjie alleen, jy kan met die Here praat of 'n stukkie skrif lees of 'n WhatsAppie luister wat iemand vir jou stuur. Dan is die kans van die versoeking baie skraal. Luister Adam, luister Kain. Die versoeking lê en loer voor jou deur. Sy begeerte is na jou. Prys sy naam. Sy begeerte is na jou, maar jy moet daaroor heers. Dit is versoeking vandag. 'n menslike versoeking, vir man, vir vrou, vir kinders, dieselfde versoeking, ongehoorsaamheid, ongebondenheid. Ag, daar's so baie, ek wil hulle nie eens opnoem nie, weet jy, party van hierdie sondes is so vuil en so lelik, ek wil nie eens hulle name noem nie, maar onthou, hy versoek my ook, hy versoek jou ook, hy versoek elkeen van ons. Party kere sal ons maar net daar lê en sê, ag Here, dis soos iemand hier wat voor 'n sjokolade lê en hy's baie honger, hy mag hom nie eet nie. Ja, baie keer voel dit vir jou so. Vlug van die versoeking af. Prys sy naam. Hoe gaan jy dit reg kry? Deur so 'n bietjie af te sonder, deur so 'n bietjie te vas, deur so 'n bietjie jou liggaam te kastei, deur jou gees en jou siel te laat lewe. Prys die Here, sodat wanneer die vyand kom sy versoeking, jy sterk sal wees. Nou daar's 3 hoofmaniere van versoeking, en ek gaan dit glo ek by die volgende geleentheid. En volgende week Sondag is hier ons spaar, en hy vertoef om te kom en vir ons te kom haal, gaan ek by die volgende geleentheid met jou praat oor die 3 maniere van versoeking. Ek weet nie eens of ek alles op een dag gaan klaar kry nie, maar ons is nou besig met versoeking, want die vyand wil nou mense versoek, hy wil jou nou kragteloos kry, hy wil jou moedeloos kry, hy wil jou in die loosfamilie intrek, die biddeloosheid, die goddeloosheid. Amen. Ons moet altyd aanhou terugverwys na ons boodskappe en ons oortuigings in die lewe. En hiermee wil ek vir jou afkondig dat hierdie Woensdag oggend wat op pad is, tot en met volgende Woensdagmôre, gaan ons as KWW bietjie in 'n vasting in vir 7 dae. Dit is 'n baie belangrike getal, en die Here is al 'n rukkie met my besig dat ons in 'n vasting moet ingaan nou, en ek het gewag vir die regte tyd. Ek het op 'n stadium gevoel, Here, ek gaan sommer nou begin. Duidelik het die Here my gestop in 'n oomblike tyd, gesê dis nie die regte tyd nie, prys sy naam. Almal verstaan hoe ons dit doen in die kerk, hoe dit werk. Ons wag vir die leiding van die Heilige Gees. En ek het my laaste bevestiging gister ontvang. Of was dit eergister, ek is nie seker nie. Dit teen Vrydag dalk ontvang van hierdie vasting, waar mense my sommer net bel en sê hulle voel daar kom 'n vasting. En ek kon vir hulle sê, ja, hy's op pad. Nou net so 'n bietjie vas. Nou dierbaar is, ons moet hierdie versoeking kan slaag, want as jy hom nie slaag nie, gaan jy nie die ewige lewe kry nie.
Luister, moenie laat mense vir jou vertel dat God is net liefde en hy is ook 'n geweldige, verterende vuur. Die duiwel glo ook in hulle sidder. En ek en jy glo, ons moet maar die Here vrees en die regte dinge doen. Kom ons vra die Here om ons te help teen hierdie versoeking. Dan begin ek en jy Woensdag saam vas en ons gaan ons stokkies makliker op die vuur sit. Ons vas vir 7 dae lang, soveel jy kan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek kom na U toe vandag. Versoeking is deel van ons lewe. Of jy nou jonk is, en of jy oud is, of jy man of vrou is, of jy kind is, op jou vlak is daar altyd versoeking. Hierdie ou liggaam van my kan oud word, Here, maar hierdie begeertes wat in ons harte inkom, bly so jonk soos wat ons 16 was. En Here, die vyand wil ons versoek deur wat ons het en wat ons nie het nie. Vyand wil ons versoek, Here, in ons oorvloed en ons tekorte. Maar ek dank U, my God, dat dit net menslike versoeking is en dat U ons die krag gee om dit te kan weerstaan, om daaroor te kan kom, om dit te kan wen sodat ons ewige lewe kan ontvang. Ek bid vandag vir hierdie mense wat luister, dat hy elkeen sal inspireer. Ja, ons wil U dien, ons is nie betrokke, liewe Here, by enige negatiewe dinge nie, ons wil nie daar wees nie. Ons luister na ons land se wette, maar Vader, ons wil U aanbid, want binnekort is ons weer saam, vol gevul deur die krag van die Heilige Gees. Dankie dat U vir ons voorsien in al ons behoeftes, en dat U naby ons is, dat U onheile afsny, dat daar babiekies gebore word, Here, in die vlees en babiekies ook in die gees, dat hulle gebore word. Baie dankie dat U KWW seën en elke luisteraar. Help ons om weer by mekaar te kom in die magtige naam. Ons eer U daarvoor, Vader. Vat versoeking weg, soveel as moontlik van ons af. Baie dankie. Amen. Prys sy naam. Mag die Here saam met julle gaan. En geniet hierdie tyd. Ek verlang na julle. Ek en my vrou verlang na julle. En ons wil so graag saam weer op daai rooi mat, daai rooi banke en daai grys mat, ons so graag saam met julle verkeer. God seën U. Baie dankie. Amen.